Dit was 'n vratsongeluk wat die land geskok het. Maar te midde van die trauma het lede van Black First, Land First, onder wie sy woordvoerder Lindsay Maasdorp, die dood van die tieners op sosiale media verwelkom. Ek as ouer en Suid-Afrikaner is absoluut gewalg deur die BLF se Lindsay Maasdorp se uitsprake van lekker kry en feesvier op sosiale media. Na die nuus van 4 wit kinders in die ongeluk dood is. Hierdie tragedie is nie 'n sekere ras se tragedie nie. Wit en swart kinders het seer gekry. Wit en swart kinders het saam gehuil. Hulle almal is ons kinders. Verskeie stigtings, politieke partye en vakbonde het die BLF verklaar. En nou tree Solidariteit ook namens sommige van die slagoffers se ouers op. Dis die laagste vorm van haatspraak wat Suid-Afrika nog getref het. En ons mag nie randfigure soos hulle los nie. Ons mag nie dat rasboelies gewone mense in Suid-Afrika teister nie. Dit kan ernstige gevolge vir die party inhou wat geweier het om teen Maasdorp en ander lede op te tree. Die kriminele oortreding gaan ons vra dat tronkstraf toegedien word. Dis duidelik uit soortgelyke vorige sake is tronkstraf wel gegee en gaan ons derhalwe vra vir tronkstraf. Op die gelykheidshof aangeleentheid gaan ons vra dat daar in 'n openbare forum verskoning gevra word vir die klaars en ook dat daar 'n mate van skadevergoeding en kompensasie betaal word aan die klaars. Laastens by die openbare verkiesingskommissie gaan ons dan vra dat hulle nie mag voortgaan om deel te neem aan die 2019 verkiesing. Volgens Solidariteit gaan die ingryping nie die sekondêre trauma wat die uitsprake veroorsaak het wegvat nie, maar dit kan toekomstige pyn verhoed. Mia Spies, eNuus, Johannesburg.